Hallo en welkom weer so by Farm Space. Ons is hier by Argo vandag of Landini en maar kom ek. Ons praat met Godfried. Ons gaan 'n bietjie deur die agterkant, daar waar hulle van die trekkers se goeders aan mekaar sit as hulle nou hier inkom. Kyk hoe lyk hulle aparte afdeling en hoekom het hulle nou eintlik hierdie groot nuwe gebou opgesit hierso. So kom ons luister. Ja, so kom ek wys jou gou vinnig ons die area waar ons trekkers aan mekaar sit. Soos ek net So miskien moet ek sommer eers hier in die regterkant dalk net vir jou wys. So ons kan nou 'n bietjie in ons opleidingslokaal ingaan hier in die regterkant binne in die gebou. Ons het 'n 100 vierkante meter lesingskamer wat ons beide produkopleiding en ook tegniese opleiding doen. En dan nou die moderne trekkers wat inkom, is dit hier waar die ouens geleer word om diagnose te doen en dan in die verskillende modules kan hulle prakties dan hanteer in terme van volledige engine, volledige radkasse wat ons al die opleiding doen. En as 'n ou dit nie gereeld op hierdie groot trekkers doen nie, dan kan jou diens by jou handelaarsnetwerk nie so sterk wees soos dit moet wees. So ek is reg as ek sê julle is permanent besig met opleiding en seker te maak dat die ouens ten minste ge-update, die hardloop by Windows updates permanent, nee. Gereeld, ja. En veral in terme van beide sagte ware opleiding, diagnose opleiding en dan natuurlik die harde ware, die actual in mekaar en uit mekaar het haal wat daarmee saamgaan, moet ons op 'n gereelde basis doen. As jy nie dit doen nie, dan raak jy oudjies agter en dan gaan jou dienservaring van jou boer nie op die standaard wees wat dit Ja, want daar's niks wat ek is so baie like soos om ge-overcharged te word op 'n invoice van 'n ou wat nie geweet het hoe dit werk nie. En moes 'n paar keer geheen en weer. En dan moes jy dit op my tyd uitgefigure het. Ek meen daai somme kloppie. So as julle dit hier doen, dan se ek happy. Ja, nee, dis vir ons belangrik en dis gedeelte van hoekom ons die gebou opgesit het is om ook opleiding reg aan te kan spreek. Uitstekend. André, so hierdie is ons assembly area. So hiervoor kan jy sien, dis waar die trokke inkom en dan laai ons dan nou die trekkers. Daar kom juist nou 'n trok in. Laai ons die trekkers uit die containers uit. Vir ons gaan dit oor ons moet soveel as moontlik trekkers in 'n container inpas om die kostes in terme van logistieke laag te hou. En dan nou baie van die trekkers, van die trekkers wat ons tot bo op mekaar sit, wat 6 in 'n container of 8 in 'n container is, hulle het baie assembly werk wat nodig is. En dan is die groter trekkers soos hierdie wat hulle besig is in mekaar te sit hierso, basies sy modderskerms, sy wiele, sy spieels, van sy kosmetiese goed word in mekaar gesit. Want ek meen soos hierdie een het nou sonder 'n modderskerm, hy moet nog 'n modderskerm kry gesit word, ja. So hulle kom 2 in 'n container in. En dan word hy hier in mekaar gesit, dan word hy gecheck dat hy volledig is en dat alles reg is voordat hy dan in die handelaar te gaan wat die finale PDI sal doen. Okay, so daar's nog, julle het nog daai vlak ook en is nie dat hy hier ge-PDI word en alles klaar reggemaak word nie. Hierso sit julle hom in mekaar dat julle voel, okay, shop en dan doen die handelaar hom ook nog. Ja, die handelaar hoef nie assembly werk te doen nie. So hierso check ons dat hy volledig is en reg is en die handelaar kan fokus op die PDI. Ek is 100% met jou. En dit soos hierso, ek neem aan daar's te besig met wat gesit. So basies soos wat hy nou gespek is, kom hy met sy gewigte daar uit en so ja. Hulle besig om die gewigte op te sit en alles daar reg te kry. Ja, want dit is natuurlik die 10 ton kraan nodig om seker te maak ons kan met hierdie groot eisters werk. Ja, ek neem aan hulle jack hom net met die kraan op en dan sit hulle sy wiele op. Sy wiele op, ja, korrek. En dan is dit lekker maklik. En dan die SKD's wat inkom in 'n raam in, so daar's 6 trekkers in so 'n raam. En dan moet ons hulle kan optel en hulle kan skuif na die assembly base toe om dan nou volledig in mekaar te kan sit. So daar is nie net vir die groot trekkers wat die kraan nodig is, ook vir die kleiner trekkers. Ek sê vir my nou jou ervaring uit van die ander stelsel is hierdie stelsel het jy minder comebacks. Definitief, en daar's minder onduidelikheid van waar het iets verkeerd gegaan, want as hy hier kom, dan dokumenteer ons dit, sy uitgaan en dokumenteer ons dit, sodat die dag as hy afgelewer het by die boer, dan weet ons iewers van hier af tot by die boer, as daar ietsie fout sou wees, waar het skeef geloop. 100%, ek is met jou. En die ander gedeelte wat ek neem aan met dit ook help, is net, sommer net die aantal parte wat jy moet dra vir al die goede ensovoorts. Verduidelik my 'n bietjie hoe werk julle rondom dit? Ja, so ons voorsieningsvlakke aan ons kleinhandel is vir ons baie belangrik. So ons handhaaf 'n gemiddelde voorsieningsvlak van 93% en dit beteken basies elke lyntjie wat vir ons aangevra word moet ons volledig kan voorsien. So as iemand byvoorbeeld nou by ons sou 'n filter bestel, maar hy bestel 10 van 'n filter, as ons nie al 10 gee nie, dan tel dit nie as 'n lewering nie. So ons moet elke lyntjie wat 'n handelaar by ons bestel volledig voorsien.
en ons gemiddelde voorsiening is 93%. En dan is dit ons huisves hierso min of meer 120 miljoen rand se onderdele. So. En dan versprei ons dit hier vanaf Suidelike Afrika dan nou vir die volledige produkreeks vir Landini, McCormick en ons implementereeks. Okay, nou soek ek 'n ding, want jy weet mos op my trekker breek hy altyd eerste. Nee, jy weet mos so werk dit. Ja. Dis die eerste keer wat ons hierdie ding kry nog ooit, nê? Nee? Ja. Okay, maar dit is nou die eerste ding wat gebreek het. Waar kry hoe lank vat dit dan om van daai ding van Italië af of wat ook al hier uit te kry, laat ek hier staan nie. Ja, so wat belangrik is obviously as jy na die handelaar toe gaan of as die trekker by die handelaars in die werkswinkel is dit belangrik nommer 1 om die onderdele te bestel wat nodig is. Want baie keer vra ons, maar ons bestel nie en dan gaan 'n dag of 2 van redundasie verby en dan het ons tyd gemors. So nommer 1 is wat onthou daai, druk jou dealer klaar, bestel die ding dat hy op die stelsel is. Die oomblik as hy op die stelsel is, 93% van die tyd gaan hy kom vir jou hierso hê. Dit is basies ons gemiddelde lewerings standaard. Dan as dit 'n dringende komponent is en jy het gesien ons het daarom redelik voorraad en ons kan hom nie vinnig genoeg hier vanaf vir jou in die hande kry om vir jou te lewer nie, kan ons 'n plan maak om enetjie vir jou af te haal as dit 'n klein dingetjie is. Maar as dan nou nog werk gedoen moet word aan die trekker en jy kan 'n periode wag want die trekker moet byvoorbeeld daar's ietsie wat afgehaal moet word en dit gaan 'n dag of 2 of 3 neem. Dan is dit nie vir jou hier af te haal nie want ons kan hom dalk betyds invlieg. So Italië het ook tussen 92 en 94% op dit wat by hulle aangevra word. Obviously is daai lyne 'n bietjie dieper en ons kan hom dan teen 'n gemiddeld van 6-7 dae kan ons hom hierso hê. Ou moet net in ag neem dat 'n ding met douane toe gaan en dan uit douane uit kan dit partykeer 'n dag neem, dit kan partykeer 3 dae neem. Ons het nie beheer oor daai prosesie, maar om hom hier te kry vat gemiddeld 7 dae. Maar dit is basies die worst case wat hy nou in die douane bietjie kan vassteek. Ons kan hom nie afhaal hierso nie. Dis worst case 7 dae. Wat ons wel ook kan doen is dit 'n groot trekker is en jy is in 'n hoë produksietyd, jy is byvoorbeeld besig om te plant. Kan ons ook reël dat as ons 'n onderdeel bestel op 'n noodbestelling dat hy nie eers na ons toe kom nie. Hy kom ingevlieg en hy gaan direk na die ons handelaar toe en ons mors daai tyd van 'n dag wat hy hiernatoe kom. Ons pak hom uit 'n besending uit en dan stuur ons hom eers dealer toe. So ons haal 'n basiese dag of 2 die proses uit. Ek is net bly dat julle darm van daai goeders in plek het laat dit kan vinnig gebeur. Okay, en dan is hier nog iets anders ter kant hier wat jy my wil wys, soos net parte. Ja, ek dink dis 'n redelike, jy kan sien is 'n redelike vlak van onderdelehouding wat ons hierso bymekaar bou met jare se geskiedenis wat ons gebruik om ons aanvulling te bestuur en dan het ons ook met elke nuwe trekker wat ons invoer of enige nuwe produk implement, gaan ons hom na in terme van wat tegnies ons in voorraad moet hou wat moontlik verkeerd gaan en natuurlik sy diensonderdele en dit word dan ook ingebring om seker te maak dat ons van niets af met 'n nuwe produkreeks ook 'n goeie ervaring vir ons kliënte kan gee. Nou okay, hier staan nou nog 'n ander ding wat ek aan wil raak terwyl ons nou hier 'n Gaspardo planter het wat hier so staan. So julle het onlangs, dink die afgelope jaar of 2, kan nou nie mooi die somme maak nie, het julle die Maschio Gaspardo goeders ook bygekry. Dis ook 'n Italiaanse maatskappy as ek reg is. Yes, word vervaardig hoofsaaklik in Italië. Hulle het 'n paar fabrieke in Oos-Europa ook, maar dis 'n Italiaanse maatskappy. Maar julle het ander handelsmerke in goed gehad wat julle ingehaat het en die en daai en julle het baie van dit laat vaar en bietjie gerestructure ensovoorts. Wat was die denkrigting agter dit gewees en hoekom het julle op die einde van die dag besluit okay, right, ons gaan op Maschio Gaspardo? Want ek meen daar is 'n ek weet dis 'n bekende handelsmerk. Maar daar's nog steeds 'n betrekkelike risiko vir julle ook. Ek meen, die ouens ken Landini, hulle weet dis 'n betroubare ding, hulle weet wat hulle kry as hulle Landini koop. Maar laat julle actually gesê het, okay, right, ons sal saam met hulle die pad stap. Ja, in 2019 toe ek begin het by die Argo groep met die handelaarsnetwerk vir ons gesê dat hulle het 'n goeie produkreeks nodig in terme van implemente ook. En ons het 'n rukkie gevat om te gaan soek, jy weet wat is daai implemente reeks. Maschio Gaspardo was op daai stadium bekend vir sekere produkte, maar niemand het die volreeks Maschio Gaspardo versprei in Suidelike Afrika. Ek meen 'n ding soos die baler, ons het nooit eens geweet hulle het 'n ronde baler nie. En ek dink ons het al amper 10% markandeel met die balers, met die ronde baler reeds in 'n baie kort tydperk. So is eintlik 'n uitstekende baler wat nooit hier versprei was nie. In elk geval, ons het toe 'n produk gaan soek, maar ons het gesê dit moet 'n kwaliteitproduk wees.
Ons het 'n redelike wye produkreeks nodig om daarom vir meeste segmente wat ons handelaarsnetwerk aan deelneem, omdat ons 63 handelaars het in verskeie fasette, verskeie landbouareas van Suid-Afrika, het ons iets nodig wat daarom meeste van daai behoeftes gaan aan voldoen, en Muskie Spaarder het ons geïdentifiseer as die produkreeks wat baie mooi daarbey inpas. En sê vir my van dit af, wat alles kyk ons na? So in die Muskie Spaarder reeks het ons, soos jy nou gesê, die balers, volledige hooi-toerusting, grondbewegingstoerusting, spuite, dis nou sleepspuite en 3-punt gemonteerde spuite, kunsmisstrooiers. So is 'n redelike wye reeks wat basies planters wat alles aanspreek of meeste van die goed aanspreek wat 'n ou in 'n implementereeks soek, 'n volledige implementereeks soek. Uitstekend. En dan Argo, hoe lyk die toekoms in terme van groei? Julle fokus spesifiek. Ja, kom ons begin met die fokus. Waar fokus julle om die boere te rook? Nee, ek dink ou kan nie in hierdie bedryf, ek dink in die landboubedryf weet ons almal dat as jy nie 'n goeie standaard het van produk teen 'n kompeterende prys met 'n goeie diens, goeie onderhoudskoste en 'n redelike goeie reputasie in terme van betroubaarheid, gaan jy nie in hierdie Suid-Afrikaanse mark dit maak nie. Ons het moeilike omstandighede, ons het warm toestande, ons het stowwerige toestande. Ons het ietsie van alles wat die wêreld nie noodwendig in verskillende gebiede het nie. En daarom is 'n ou hierso 'n groot speler is soos ons wat nou weer 2000 trekkers 'n jaar versprei en wat kliënte het wat ons oor jare opgebou het, dan moet jy daai goed kan goed doen. So dis nommer 1. Nommer 2 is ons markandeel bly groei. Ons markandeel bly groei in nuwe segmente wat ons genader het, soos ek net vir jou gesê het in die groter kilowatt segmente. So ons is daarop uit om te bly doen wat ons goed doen. Daar's sekere reekse waar ons tradisioneel baie voor bekend is en ook 'n baie goeie markandeel het. Ek het net vir jou gesê dat ons in die 60 en 70 kW trekkerreeks nommer 1 verkoper met 1 of 2 modelle is. En natuurlik in die boortrekkers ook baie goed doen, maar ons markandeel in die groter trekkers groei. So ons is daarop uit om te bly doen wat ons goed doen in die terme van ons heritage, maar ook in daai nuwe fasette te groei saam met ons implementereeks. Right, so dit is Godfried van Argo. Okay, right. Nou weet julle hoe lyk dit hier by hulle nuwe gebou. Al die goed is regtig awesome. Wat cool is dat hulle uit 'n internasionale maatskappy uit so baie belê in Suid-Afrika, wat altyd my hartjie bly maak, en seker maak dat hulle bly doen wat hulle goed doen en seker maak dat hulle vir jou ware vir geld op die einde van die dag op die tafel sit neersit met 'n betroubare produk. En ek kan uit persoonlike ervaring uitpraat. Issues wat ek gehad het met Landini's in die verlede, het ek hulle reguit oor aangevat en hulle het dit uitgesort op die nuwe produkreeks, so jy gaan ook nie meer daarmee sukkel nie. Right, so dis die van Farm Spice af. As julle belangstel met hulle kontak te tree, linkie bo of hier onder. En ja, ek kan met hulle chat oor 'n Landini. Of maar kom ek. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.